Goeiedag, ek is die Bert. En ek is die Kat. En ons wil graag uitnodiging stuur aan al die besigheidseienaars, mense wat goed verkoop, bemarkers ensovoorts ensovoorts. Ons is bereid om jou product of jou besigheid te bemark, kosteloos. Ons gaan in die begin die geld vra nie. Dit sê daar kostes aan onkanskans verbonde is, sal jy dit maar bedek. Maar as jy enigstens jou besigheid op iets wil bemark, of jy wil een product, jy het een product wat jy wil hier om te adverteer, kan jy die product vir ons stuur, ons sal het review, ja, soos jy dit doen. Ja, like unboxing a new product. Ja. Kom girls, jylle met die newskin stuur vir my, wat jy mooi maak goed werk. Ek soek net eet goed. Ek sal eet goed review en drink goed. Hy review elke dag, hoor. Ek is een koskenner. Okay. Ja, en een drankkenner ook. Ek geloof my, ek het genoeg al van dit gedrink in my lewe. Maar, ons het, soos net al vandag vir julle sê, my TheBat1969 jou TikTok kanaal het 20.400 followers, en dan ons debat in die Cat TikTok het 540. Nee, dit is vandag 626. En dan ons debat in die Cat YouTube kanaal, waarop ons het gaan doen, trek op 266 followers. Ja, so. Subscribers. Ok, subscribe, asseblief mense, ons kort heel wat. Ja, so, het subscribe asseblief. Maar die uitnodiging is hele gerig, hier is ons nommers, jylle kan ons contact op die nommers, of hier is ons e-mailadres te, contact ons op die e-mailadres te, en dan onderhandel ons gauw daar so. Asai. Asai, dis die Bat oor en uit. En die Kat, cheers.